Palesa Pads is wasbare sanitêre lappies wat oor en oor gebruik kan word. Palesa Pads kom in 4 verskillende groottes en in 4 verskillende kleure. Elke lappie het 'n spesifieke kleur wat aandui watter lappie jy moet gebruik, afhangende van hoe lig of hoe swaar jou vloei is. Die absorberende laag van die lappie word aangedui deur die 2 lyne aan die kant. Dit is gemaak van sportmateriaal wat spesiaal ontwerp is om vloeistof en vochtigheid van jou lyf af te absorbeer. Aan die binnenkant van die lappie is daar baie lae absorberende materiaal wat aan mekaar vasgewerk is met 'n hoë gehalte garing wat vir baie jare sal hou. Die belangrike deel van die lappie is die waterdigte laag. Hierdie laagie verseker dat jou lappie nooit ooit sal lek nie. Palesa Pads word individueel verkoop as volg.